Να elke persoon, na my kom kom. So wat dit in die begin was, het God bepaal dat Adam kon enige tyd, Adam en Eva kon in die aand vind, met die Here gesels, dag vir dag op 'n daaglikse basis, het die Here hulle kon kuier. Dit was God se hele plan met die mens, sodat hy 'n persoonlike verhouding met die mens kan hê, sodat hy elke dag met jou kan praat, elke dag met jou kan deel. En weet jy vanmôre toe, ek dink was van Jakob wat ek gesê het, weet jy, terwyl ek hierdie reeks voorberei, terwyl ek hierdie boodskappe voorberei, laat nag, terwyl ek nie kon slaap nie, sit ek by my lesenaar, en ek sê, Heer, praat met my, en jy weet ons om al klaar moet sê, en sê, Heer, praat met my, en ek ken die Bybel, en ek kreeg, en ek blaai, en ek blaai, twee die môre, ek kan nie slaap nie, ek blaai, ek sê, praat, Heer, praat, en skielik, kon dit net in my hart kom. As jy in die Ou Testament se bedeling was, het jy 400 jaar of 500 jaar gewag voordat God met jou gepraat het. You've got no right. Ek, hoor wat ek sê, ek as mens, ek as Piet van Kleinburg, het geen reg om te sê, Here, praat met my. Die enigste reg wat my daartoe toestem, is die bloed van Jesus Christus. Dis die weg en die waarheid en die lewe. Jesus kom en dan sê hy die woorde in jou Bybel saamgebring het, blaai sommer vir my daar in my Johannes die eerste hoofstuk toe. En ek gaan vir 'n paar verse, dit is nie deel van my preek, maar ek voel sommer ek wil dit saam met die idee. Hy sê in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. En hy was in die begin by God en alle dinge het deur hom ontstaan. Sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was die lewe. En die lewe was die lig van die mens.